daar's soveel kere wat mense half vir dis tuis ding ons kry vir al die inner circle in die klub. Baie van ons klub members, ons praat baie oor geld. As ons kuier, as ons braai, as ons paintball speel, as ons vakansie hou, ons chat oor geld. En dit is nie omdat ons dit verafgod nie. Dit is omdat ons dit wil gebruik as 'n tool. Right? As jy nie kan praat oor geld nie, as jy dit nie kan verstaan nie en jouself kan educate oor dit, met mense kan meng wat dit het nie, dan gaan jy dit nie hê nie. Verstaan jy? En as jy geld het, glo vir my, jou lewe kan makliker wees. Kom ek gee vir jou 'n voorbeeld, nee. Ek kyk na 'n seentjie daarso in Unita se hospitaal. Dis die derde keer wat hy moet gaan vir behandeling. Want die eerste twee kere het nie gewerk nie. En die eerste twee keer moes hy gaan na Steve Biko toe. As jy jou kind daar toe vat vir behandeling, dan moet jy hom daar los. Jy mag nie ingaan nie. Jy mag kom besoek 3 uur en ek dink so 7 uur of iets. Dis dan imagine jy met jou 2 of 3 jarige kind daar gaan aflaai. Jy moet hom daar los, jy moet hom vir 'n suster gee wat jy nie eens weet of sy fucking gaan kyk na hom nie. Jy kan hom net kom 3 uur sien. Right? Partykeer is van daai kinders 4-5 weke in die hospitaal. Verstaan jy, geld gaan my baie fucking gelukkig maak op daai oomblik. As ek dit kan bekostig om vir my kind mediese fondse te betaal en seker maak hy kan in 'n goeie privaat hospitaal inkom waar ek by hom kan wees, wat ek na hom kan kyk en daarso hom ondersteun. Daar is soveel dinge wat jy kan doen met geld wat jou lewe vir jou makliker maak. Ek sê nie geld gaan jou gelukkig maak nie, maar ek beloof vir jou daar is baie kere waar as jy geld gehad het, sou dit makliker gewees het. En om dit makliker te maak, maak jou baie keer gelukkiger. Die lewe is taaf. En as jy nie kan verantwoordelikheid vat nie, dis moeilik. Dis moeilik om suksesvol te wees finansieel. Dis moeilik om 'n huwelik te hê wat floreer. Maar as jy nie die prys kan betaal daarvoor nie, jouself kan ontwikkel nie en kan kies om nie 'n gemiddelde individu te wees met 'n gemiddelde mentaliteit en emosionele intelligensie nie, dan kan jy nie verwag om die vrugte te pluk van 'n suksesvolle lewe nie.